Die Anglo-Boereoorlog iets wat diep letsels gelaat het in die Suid-Afrikaanse geskiedenis. Dit word vandag nog herdenk. Hier in Bloemfontein is hier 'n wonderlike museum wat die geskiedenis van die boerenrepublieke tydens die Anglo-Boereoorlog uitbeeld, wat daar gebeur het en so meer. Dwars oor die land is daar monumente opgerig. Dit word gedurig in herinnering gebring. Dit is nou 24 jaar gelede dat ons die eeuw herdenking gehad het van hierdie oorlog. Maar wat was die betekenis van die Anglo-Boereoorlog? Maar wat is die betekenis van die Anglo-Boereoorlog in terme van dit wat ons vandag nog steeds beleef? Wat is die betekenis van die Anglo-Boereoorlog in terme van dit wat die Bybel ons leer? Die Bybel leer ons dat daar altyd empires was. Empires was menslike magstrukture wat na vore gekom het, en dat daardie magstrukture eenvoudig almal en alles onder hulle invloedsfeer wil hê, dat hulle alles wil beheer en dat hulle enige iets sal doen om daardie mag uit te voer. Nou in die Ou Testament het ons die Assyriese Empire gehad en ons het die Babyloniese Empires gehad, daar was ook ander nog. In die Nuwe Testament is dit weer die Romeinse Empire, en as jy die boek Openbaring lees en die res van die Testament, dan sien jy dat daardie magstrukture die gelowiges onderdruk het en eenvoudig hulle van hulle vryheid ontneem het. En daar was opstande gewees. En as jy die boek Openbaring lees, Openbaring 13, daar waar die dier uit die see uitkom, die dier met baie koppe, dan sien jy dat deur die geskiedenis sien ons daardie dier na vore kom. En hy het verskillende maniere. In die tweede gedeelte van Openbaring 13 sien ons hy kom na vore as 'n valse profeet, as een wat mense beïndruk en betower met sy mag, en wat mense beïndruk met die beeld wat hy na vore bring, en dat hy die ekonomie beheer. Mense kan nie koop of verkoop as jy nie by daardie magstruktuur ingeskakel is nie. Maar dan ook, indien, soos in die geval van die boerenrepublieke, jy dan nog steeds nie wil saamspeel nie, nog steeds nie bedwelm wil raak deur sy sport en vermaak wat hy wil aanbied nie, dan sal daardie magstruktuur jou dwing onder sy mag, en hy sal 'n vernietigende oorlog teen jou voer totdat jy die knie buig voor hom. Die Bybel vertel ons hierdie dinge, en die Bybel vertel ons ook dat hierdie soort van dinge sal gebeur. Maar ons weet dat God in beheer is, en ons weet, Psalm 2 leer ons dat die Here Jesus Christus in beheer is, en dat ten spyte van al die regters van die aarde, soos Psalm 2 dit noem, ten spyte van al die ongeregtigheid wat daar is, dat God se koninkryk uiteindelik sal seëvier. En dat al hierdie nasies en volke wat onderdruk is, dat hulle net hoef op te kyk na die ware God, die Here wat hemel en aarde geskape het. En hy sal op die ou einde triomfeer.